Goeiemôre almal. Dit is vandag Maandag 23 Februarie en ons gaan hierdie week 'n reeks doen op reis met God. Ons gaan in hierdie week elke dag kyk na 'n persoon in die Bybel en dan fokus op hoe God die pad saam met hulle stap. Ek lees vandag vir ons Psalm 55 vers 7 tot 9. Ek het gedink, ag, as ek maar vlerke soos 'n duif gehad het, sou ek wegvlieg en 'n woonplek soek. Ek sou ver wegvlieg en in die woestyn gaan bly. Ek sou haastig probeer wegkom van hierdie onstuimige wind, van hierdie storm af. Die komponis Felix Mendelssohn het die pragtige lied van Psalm 55 gekomponeer. Die lied word dikwels in Engelse kerke gesing, "Oh for the wings of a dove." Maar vir Dawid was dit egter 'n saak van dodelike erns. Hy wou nie sing nie, hy wou wegkom. Van alle kante is hy bedreig. En die wat nog vriendelik met hom gepraat het, het agter die sagte en strelende woorde 'n vlamskerp swaard gereed gehad. Dit help ook nie om op mense te vertrou nie. Hulle laat jou te maklik in die steek. Wie ken nie hierdie gevoel nie? Jy wil wegvlieg soos 'n duif. 'n Mens kan wel op God vertrou. Dit het Dawid elke dag van sy lewe ervaar. Daarom skryf hy in vers 23: Laat jou sorges aan die Here oor. Hy sal vir jou sorg. Baie jare nadat Dawid die Psalm gedig het, het Jesus sy disippels om hom laat sit aan die oewer van die see van Galilea. Met 'n veldblommetjie in sy hand het hy begin praat. Moet julle nie bekommer nie. Let op hoe groei die veldlelies. As God die veld so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie. Matteus 6 vers 25 tot 30. Sien, wanneer spanning en krisisse om jou aan die oplaai is, is 'n mens se eerste reaksie om soos 'n duif te wil wegvlieg, so ver as wat ons kan. Dis egter nie altyd moontlik nie. Dis ook nie altyd reg nie. Ons moet die krisisse reguit in die oë kyk. Maar een ding moet ons onthou en moet ons weet vandag. God staan langs jou. Hy hou jou styf vas. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanuit hierdie situasie kan leer dat om weg te hardloop of weg te kruip nie die antwoord is nie. Here, ons weet U is saam met ons. U is langs ons en U hou ons styf vas. Here, ons wil nie bekommerd wees nie. Here, maar ons wil al ons vertroue op U sit. Mag U ons hiermee help. Amen.